Goeiemorgen broer, sister, ek groet jou in Jesus lieflike naam. Ek gaan vanochtend verder oor die gedachte van bedink die dinge wat daar bo is. Een hele week het ons gesels oor wat is dit wat in ons hart lê, wat is dit wat ons dink, want natuurlik bepaal dit die mens wees, hoe ek reageer, wat ek doen en wat vir my belangrik is. Nou in Filippense 4 vers 8 lees ons verder broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deeg en watter lof daar ook mag wees, bedink dit. Vanochtend praat ons oor die derde gedachte in hierdie tekst, alles wat regverdig is. Regverdig. Nou ja, kom ons kyk wat sê die woord van die Here oor. Regverdig wees. In Deuteronomium 16 vers 18 tot 20 lees ek die volgende. Regters en opsigters moet jy vir jou aanstel in al jou poorte wat die Here jou God jou sal gee volgens jou stamme en hulle moet die volk oordeel volgens 'n regverdige regspraak. In die 19de vers verduidelik hy wat regverdige regspraak is. Jy mag nie die reg verdraai nie, jy mag nie partydig wees nie en ook mag jy geen omkoopgeskenk aanneem nie, want die geskenk verblind die oë van die wyse en verdraai die sake van die wat reg het. Vers 20 sê, geregtigheid, geregtigheid moet jy najaag, dat jy kan lewe en die land in besit neem, wat die Here jou God jou sal gee. So regverdige regspraak beteken ons mag die reg nie verdraai nie. Dit beteken ook jy mag nie partydig wees nie. Dit beteken ook dat jy nie 'n omkoopgeskenk moet aanneem nie. Want die omkoopgeskenk leid tot die vierde ding, dit verblind die oë van die wyse en verdraai die sake van die wat reg het. Wat is dit wat ons najaag? In ons samelewing vandag vind ons dat het aan die orde van die dag is dat mense met korrupsie en met omkoopgeskenke beweeg word om besluite te neem wat nie noodwendig tot voordeel is van self of van die samelewing nie. Mense word maklik deur korrupsie gebring by plekke van besluit te maak en dinge aanvaar en kies wat hulle eie sake dan bevoordeel en ook hulle finansiële sakke, maar dat die wêreld rondom hulle baie nadelig deur hierdie dinge beïnvloed word. Ek het nie nodig om vir u te vertel hoe lyk korrupsie nie. Dit is absoluut aan die orde van die dag. Ons kyk maar wat gebeur in al die staatsdepartemente en filiale. Dinge is net besig om van sleg na slegter te gaan en die rede daarvoor is korrupsie. Mense is nie regverdig in wat hulle doen nie. Die woord gaan verder, hy sê in 2 Samuel 23 vers 1, dit is die laaste woorde van Dawid. Nou ek reken dat 'n mens sal nooit so ernstig wees, soos wat jy op jou sterfbed is. Die laaste geleentheid wat jy het, om iemand te help om te verstaan wat reg is. Dawid lê op sy sterfbed en die woord sê dat toe hy praat, toe sê hy, die gees van die Here spreek in my en sy woord is op my tong. Wat is dit wat vir Dawid belangrik was om te sê? Hy sê, die God van Israel het gesê, die rots van Israel het tot my gespreek, 'n heerser oor mense, 'n regverdige, 'n heerser in die vrees van God. Nou jy sien, Boeta Sissa, 'n regverdige is die een wat die Here aanstel om te heers en om te lei in regering. In Psalm 82 vers 2 roep die psalmdigter dit uit, dieselfde Dawid. Hy sê, hoe lank sal julle onregverdig oordeel en partydig wees vir die goddelose mense? Ons kan ook maar vandag net om ons kyk en luister en jy sal hoor hoe dat almal soog onder die aanslag van korrupsie en van onregverdige praktyke, van onregverdige oordeel. In Spreuke skryf Salomo, hy sê daar in vers 1 van hoofstuk 11, hy sê, 'n valse weegskaal is vir die Here 'n gruwel. Daar's baie tekste wat daaroor praat, maar nou ja, die Here sien dit as 'n gruwel, want mense word uitgebuit en misbruik wanneer daar onregverdige praktyk is. In Jesaja 26 vers 7 sê die Here, die pad van die regverdige is gelyk. U maak die spoor van die regverdige gelyk. Nou ja, Boeta Sissa, hoe lyk ons paaie? Is die reg van die Here God sigbaar in ons lewe?
of los ons 'n spoor agter ons van mense wat benadeel is, wat deur onregverdige praktyk en optredes te nagekom is. In Handelinge 10 vers 22 lees ons Cornelius, 'n hoofman oor 100, 'n regverdige en 'n godvreesende man, wat 'n goeie naam het by die hele Joodse nasie, het 'n goddelike openbaring ontvang deur 'n heilige engel, om u te laat haal na sy huis om te hoor wat u sal sê. Nou ja, Cornelius, 'n hoofman oor 100, is 'n persoon met aanstelling, is 'n persoon met status in die gemeenskap, is 'n persoon met verantwoordelikheid. Hy was 'n godvreesende man, sê die woord van die Here. Dit is wat hom regverdig gemaak het. Hy was 'n regverdige man. Hy het die Here gevrees. Hy het 'n goeie naam gehad by die hele Joodse nasie. Hierdie man het ook 'n goddelike openbaring ontvang deur 'n engel om vir Petrus te laat haal, dat hy kom na sy huis toe sou kom om te hoor wat Petrus sal sê. Nou ja, liewe broer, suster, baie om oor hierdie teks te sê, maar ek wil graag afsluit met Titus 1 vanaf vers 7 tot 9. Hier staan, 'n opsiener moet as 'n rentmeester van God onberispelik wees, nie eiesinnig wees nie, nie oplopend wees nie, geen drinker, geen vegter, geen vuil gewinsoeker, maar iemand wat gasvry is, een wat die goeie liefhet, wat ingetoe is, regverdig, heilig, een wat homself beheers, een wat vashou aan die betroubare woord wat volgens die leer is, sodat hy in staat kan wees om met die gesonde leer te vermaan, sowel as om die teesprekers te weerlê. Regverdig, hierdie eienskap wat die Here van ons vra en wat die Here van ons eis, lê tussen 'n klomp ander karaktereienskappe, die een so belangrik soos die ander. Onberispelik, prys die naam van die Here, iemand wat die goeie liefhet, iemand wat homself beheers, iemand wat heilig is en wat vashou aan die betroubare woord. Liewe broer, suster, die Here roep ons op om te bedink dit wat waar is, dit wat eerbaar is, dit wat regverdig is. Wat is dit wat my en jou lewe kenmerk? Hemelse Vader, u woord is kosbaar, u woord is ryk, u woord, Here, is so diep om in te delf. Vanoggend hoor ons weer, dat ons moet lewens leef wat regverdig is. Ons wil bid, Here, dat U ons sal kom leer en lei. Dankie vir U Gees, wat die skrifte wat ons so behandel, in ons harte kom bære, wat ons help om te ontdek en te verstaan, Here, wat regverdig beteken. Ons vra dat U ons sal lei in geregtigheid, dat ons geregtigheid sal najag, en dat ons lewe, Here, deur die reg en naam sal groot maak. Ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. Liewe broer, suster, mag vandag vir jou 'n dag wees waar jy self iemand is wat bedink alles wat regverdig is. Mag die Here jou ryklik seën. Shalom.